Soos ek gesê het, ons gaan nou kyk, wat is die stappe wat nodig is sodat ek amazing deurbrake in my hele lewe kan ervaar. Elke faset van my lewe, van fisies, van verhoudings, van finansies, van gesondheid, van loopbaan, wat ook al. Nou, die heel eerste punt is jy moet presies weet wat jy graag wil ervaar. Wat wil jy graag hê in elke faset van jou lewe in detail? Nou, om dit te kan doen, is dit uit die aard van die saak logies, moet ek weet, wat is die goed wat my joy steel? Wat is die goed wat my terughou? En ek moet eerlik met myself wees en dit uitlig en sê, hiermee moet ek breek. Ek kan nie nou my hiermee nog besig hou en aan die ander kant blessings probeer ervaar nie. Nee, jy sal moet 'n duidelike keuse maak. En partykeer is dit hartseer dat mense eers op 'n desperate punt of in 'n hoek moet kom voor hulle daai tipe keuse maak. Kom ons doen dit nou.